Amen. Lof die Here. Dankie dat jy my oomblik gee dat ek net my goedjies agter mekaar kry. My beertjies. Goed. Ehm um, wat 'n wonderbare God aanbid ons nie. Amen. Hy is wonderbaar. Hy is asemrowend. Hy is is nie moeite word om hom te ken, om hom te aanbid. En eh uh, dis so voorreg om dit te kon doen. Ons het die Voorzangers en keesleer heb ik je afgegeven, want ze werkt zo so hard. Dat is niet zo so even een feedback. ze werkt zo so hard en zo um, so ons het voorochtend aan het plakken gegaan, okay, so, en, uh, Maar kom, ons kan ons niet voor net voor de voorzangers wat het werk wat ze doen. Globelijk is harde werk. Ik zou nu eerder wel gaan slapen na die sessie, Zo so hard werken. En so ons waardeer julle al die voorsangers, die kerklede van band van Marius en sy afwesigheid. Ons waardeer julle baie taai. Tema van my boodskap vir oggend is Ek het alles om te gee. Ek het alles om te gee. So ons is nog by die tema van wat ons ontvang het en God het ons gekies. En het ons toegeris, het ons aangestel en het ons gestuur. En die kerk word die volle kerk. Die kerk word kerk soos wat God dit bestem het die oomblik wanneer ek gaan, wanneer ek uitgaan en verandering bring in my wêreld. sien wanneer ons hier bymekaar is, is dit 'n baie sekerte oomblik. Wanneer die kerk by mekaar is, is ons hier om mekaar te edify, mekaar op te bou, mekaar te inspireer, om toe te laat dat God se gawes deur ons vloei na mekaar toe sodat ons wanneer ons sodat ons toegerus is om mekaar die woord te bedien. Met ander woorde, wanneer ons hier is, is ons is ons by mekaar om mekaar sterk te maak dat God deur ons in mekaar se lewens inspreek en so voort mekaar sterk te maak sodat wanneer ons by hierdie deure uitstap dat ons toegerus sal wees dat ons sal weet wat dit is wat ons moet doen en dat ons ons wêreld sal verander. Goed, so God wil hê dat ons ons wêreld gaan verander. En die kerk word eers kerk in daai oomblik waar jy blom waar jy geplant is vou jy verandering bring waar God jou geplaas het. Goed. So, die tema van my boodskap vir oggend is ek het alles om te gee. Nou, ek het die afgelope paar weke gepraat oor wat het ons ontvang. En ek hoop jy besef dat volgens God se woord is we lack nothing. Ons het alles reeds ontvang. As jy 'n teorie of 'n teologie of 'n leerstelling glo dat jy moet nog iets kry, jy moet nog ergens uitkom, Is dit is nie volgens God se woord nie. Daai oomblik toe ek glo en ek Jesus aanneem as my saligmaker, het ek in daai oomblik het God in my hart kom woon deur sy Gees en het ek alles ontvang wat ek nodig het om my wêreld te verander. Maar ongelukkig het ons lam geword, dit wat ons geleer is, dit wat ons wat teorieë en leerstellings het ons verlam dat ons Wag gekruipe dat ons dink wanneer ons by mekaar kom is dit alreë er is, dis kerk. Maar God het die wêreld so lief gehad, het die ou wat saam met jou werk so lief gehad dat hy alles gegee het. En, en jy is sy instrument van verandering. Jy is sy agent wat hy gestuur het na jou werksplek toe, na jou huis toe, na waar jy ook al geplant is sodat jy kan blom. Goed. So is jy opgewonde om te bloem? Dankie. Ek so kom ons begin by Matteus 9 vers 36 tot en met 38. Toe hy die menigte sien, het hy hulle innig jammer gekry, want hulle was moeg en hulpeloos. Ek gaan dit weer lees. Want hulle was moeg en hulle was hulpeloos, so skape wat nie 'n wagter gehad het nie. Hy sê toe vir sy disippels: Die oes is groot, maar die arbeiders is min. Bid dan die Here hoor om arbeiders uit te stuur vir sy oes. Goed, Jesus sien die wêreld, hy sien die mense. En hy kommunikeer iets baie waars, 'n waarheid ten opsigte van sy droom vir wat hy sien. Hy sien mense wat moeg en uitgeput is. Wat mense wat is soos soos skape sonder 'n herder. Hulle sien nie die wêreld wat ek en jy elke dag sien. En ongelukkig sien ons dit nie meer deur die oë van Jesus nie. Ons dink dit moet so wees. Ons moet gered wees en hulle moet verlore wees, dis hoe dit is. Ek is dankbaar ek is gered. Of nog erger, ek begin hoogmoed kry omdat ek gered is nulle nie. En ek begin neerkyk op, hulle, ek begin krities kyk na, hulle, ek begin. En Jesus sê terwyl hy dit sien, toe sê hy: "Manne, hier's wat julle moet doen. Julle moet verstaan die oes is ryp. Maar daar's nie arbeiders nie. Wat is die oes? Mense wat so sonder skaap skape wat sonder herde ronddwaal. Mense wat moeg en afgemot is. Dit wat ek en jy elke dag om ons sien is wat Kom ons kyk wie het geluister, 'n oos. As hy oos, wat Jesus sien is hy oos. En hy sê: "Maar die arbeiders is min. Bid dan die Here van die oos dat hy arbeiders sal gee vir sy oos." Nou as ek nou vir môre sê arbeider, dan het jy van wie jou verwysingsraamwerk van weet dit wat jy geleer is, het jy spesifieke persepsie van wat 'n arbeider is waarvan Jesus praat. En daar's verskillende skole van interpretasie van wat die kerk is en wat 'n arbeider is en ons sien dit in die wêreld, verskillende persepsies eerder van wat 'n arbeider moet wees. Nou eerstens het jy die ouens wat krities is teenoor die wêreld en wat die hele tyd kyk wat die wêreld mee besig is wat baie tyd en energie spandeer aan waarmee die wêreld nou besig is praat van die kerk se persepsie en altyd besig vir die wêreld te sê wat hulle nie moet doen nie altyd besig is om vir mekaar te sê luister dis wat hulle doen ons doen dit nie en altyd vir die wêreld sê luister julle doen dit. Julle sleg want julle doen dit. Julle doen dit en julle doen dit. Ek het eendag gaan doen ons huisbesoek by 'n vrou wat tot bekering kom. Nou sy het net oor kan ons kerk gebly in vorige gemeente wat ons was. En toe ons daar toe ons by huisbesoek doen toe vra ek vir haar nou, hoe lank bly jy al hier? Sy sê iets so 6 jaar of so iets. Dit so is 'n lang tyd. Ek sê wat? Ek meen, ons kerk is net hier so. Jy kan nie op 'n Sondag hoor en dinkie in jou huis nie. Um Hoe hoe so lankhou vat om kerk toe te kom. Toe sê sy vir my iets wat so eie is aan hierdie persepsie van wat werkers is. Sy sê ek het geweet ek is nie goed genoeg nie. Jy sien, die probleem met met hierdie persepsie van wat 'n werker is waar ons vir mense skiet tog. Waar ons vir mense wys wat fout is. Nou is jy wakker. Ek is wakker. Ek het 'n paar wervels nou uit. As jy iemand wat kan toe maak. Die probleem daarmee is hulle persepsie van kerk is dat jy moet goed genoeg wees. Skot. Dan is daar 'n ander persepsie van ons moet geïsoleerd wees. Ons moet apaties glad nie betrokke raak in in die wêreldse dinge nie, in die strukture van die wêreld in. Ons moet ons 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 is nou hier so ons ons is hier en ons wag dat iets moet gebeur dat ons nie meer hier is nie, maar terwyl ons hier is, moet ons net nie betrokke raak nie. Ons moet net nie en die probleem daarmee is as dat die wêreld word nie verander nie. Mense daar buite kom nooit op 'n plek waar hulle ook verander word nie. God se wil word nie in die wêreld geskied nie in die wêreld nie. En so is daar is daar verskillen en ek wil nie hê almal gaan nie maar maar jy het 'n spesifieke idee van wat is 'n werker. Of 'n werker is 'n ou wat elke aand by die kerk is en hy en hy hy word hy, hy is nooit by die huis nie en so voort en so voort. Nou ek wil vir môre Net kyk na Na Jesus wat gesê het daar's 'n oes. En ek wat nou al gepreek het afgelope tyd van God het ons gestuur en ons word die kerk van Jesus Christus, dit wat God van gedroom het wanneer ons blomme ons geplant het, wanneer ons verandering bring in ons wêreld. Goed. En Jesus wat gesê het bid dan vir werkers. Bid vir hulle wat sal gaan en verandering bring. En ek gaan na Johannes 15 vers 16 wat Jesus gesê het en ek het dit hierdie skrif nou al 'n paar keer aangehaal in hierdie paar weke. Julle het my nie gekies nie, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel. So ek wil eers daarby stil staan. Aangestel en dan om uit te gaan. So kom ons staan eers stil by 'n werker. Is iemand wat Jesus gekies het stel dit. So ons het 'n probleem met die mikrofoon, so vergeet nou maar van die mikrofoon, bly by my. OK. Skiermedry. Doets, daar's hy. Goed. So 'n werker is eerstens iemand wat Jesus gekies het. Dit sou wonderlik ek en jy's gekies. Hy het ons gekies. En ek het nou al daaroor gepraat, maar ek meen hy het hy het verbygeloop en toe sien hy my en toe sê ek soek daai eenetjie. En ek het al met my veilige gesiggie gestaan en gedink ek kwalifiseer nie. En Miskien het ander gesê, o oh, nee net nie daai een nie. Sê hy, ek soek daai eenetjie. En dis wie ek en jy was. Ten spyte daarvan dat hy ons geken het, het hy ons gekies. En nadat hy ons gekies het, het hy ons aangestel. Ek wil ek wil gaan kyk na daai gebeurtenis. Hoekom het hy ons gekies? Wat was sy motivering geweest? In 1 Johannes 4 vers 6 sê en, en ons ken die liefde wat God vir ons het en ons glo daarin God is liefde. Wie in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. So toe hy verbygeloop het en hy sien my was sy motivering nie dat hy my wil gebruik nie. Sy motivering was nie dat hy wins daaruit kon kry nie. Sy motivering was liefde. So toe hy my sien toe brander 'n vuur van liefde in sy hart. En hy kies my omdat hy my liefhet. So wanneer ons met God te doen het, ons verkiezing, ons aanstelling, die dryfveer daarvan, die motivering daarvan, die essensie daarvan is liefde. Is omdat God liefde is. Nou God het nie liefde nie, hy is liefde. So hy is liefde. Alles wat hy doen is vanuit liefde. En al verstaan ons nie altyd hoekom dit nie lyk soos liefde en hoekom ons Dit is liefde. Dis maar net omdat ons net 'n piksel sien en hy die groter prentjie sien. Sy wêreld is net te hoog vir ons wêreld. Sy gedagtes is te hoog vir ons gedagtes. Soos die hemel, die Woord sê, soos die hemel, bo die aarde is so hoog is sy wêreld en sy gedagtes vir ons. Ons kan dit nie verstaan nie. Maar hy is liefde. En vanoggend hoop ek so en ek glo ek sodat jy weet hy is liefde. Het jy weet dat hy jou Lief het. Die feit dat jy hier sit ver oggend is omdat hy jou getrek het na hom toe. Die feit dat jy hier is ver oggend is omdat hy jou liefhet. Vir die mens brand daar 'n vuur van liefde in God se hart en al kan ons dit nie verstaan nie en al is ons liefde so onvolmaak, moet ons ver oggend net vol staan en sê my God is liefde. Hy is liefde. En hierdie liefde vind sy uitbeelding. Mense in die Ou Testament was nie seker wat God se se situasie was nie. Hulle was nie seker hoekom doen hy goed so wat hy doen nie. Maar dit was die verhoog wat hy gestel het dat in die menswording van Jesus Christus, die feit dat hy bereid was om homself te verneder en 'n mens soos ek en jy te word, was as gevolg van liefde. En Jesus kom wys daai liefde van die Vader. Hy word die uitbeelding. Ons het nie verstaan wat liefde is nie tot ons Jesus gesien het. 1 Johannes 4 vers 9: Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar, sy enigste seun en het hy na hierdie wêreld toe gestuur sodat ons deur hom die lewe kan hê. Ware liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het deur sy seun te stuur us verzoening vir ons sondes. So God kom wys vir ons wat liefde is in die menswording van Jesus Christus. Hy kom wys vir ons hoe liefde lyk. So wanneer ons na Christus kyk, sien ons liefde. Sien ons die Vaderhart, sien ons hoe God oor ons voel en hy kom bewys sy liefde aan ons deur die feit dat Christus vir ons gesterf het. Toe ons nog sondaars was, toe ons nog vuil gesiggies gehad het, toe ons nog gerebelleer het teen hom, teen ons nog ons rug op hom gedraai het, het hy ons so lief gehad dat hy bereid was om alles vir ons te gee, om sy beste vir ons te gee. En aan die kruis sien ons liefde. Jesus sê vergewe hulle. Vergewe hulle. En ons besef wat hy was vir ons, dit was vir my en jou gewees. Toeëerstens so, ons ons verkiezing en ons aanstelling is as gevolg van liefde. God het nie iemand nodig gehad nie. God het nie 'n begeerte gehad wat hy wou vervul in die sin van soos ons begeertes het. En toe het hy my gekies en nou maak hy my 'n donkie wat moet werk. Nie. En baie keer mis die kerk dit en en is dit ons gesindheid teenoor mense? Jy weet ons ry hulle tot hulle nie meer kan loop nie en dan sê ons ja, ek weet jy gaan dit nie maak, ja gat jy. Kry aan nie. 'n Se ou sê, "O, oh, ek kan nie meer nie." Dan sê jy, "Ja, nee, wat toe." Ek het sommer van die begin af gesien, jy is nie gemaak vir die koninkryk nie. Maar God is nie so nie en ek hoop vanmôre verstaan dit. jy dit. Hy het jou lief, hy het jou lief, hy het jou lief en daarom het hy jou gekies, daarom het hy jou aangestel om sy kerk te wees. Ja 1 Johannes 3:16 hier ontweet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê. So as jy wil weet wat liefde is, jy kan dit net sien in die menswording van Jesus Christus. Jy kan net liefde verstaan in wat Christus bereid was om vir my en jou te doen. So ek hoop so dat as jy deel is van goeie nuus kerk dat jy nou al weet dat God jou liefhet. Hy het jou lief. Wat ons hier doen gaan is alles omdat God ons liefhet en hy het dit vir ons kom wys het in die gestalte van sy seun Jesus Christus. 1 Johannes 3 vers 1. Kyk watter groot liefde die Vader ons bewys het. Hy noem ons sy kinders. En ons is dit ook. Die hele wêreld ken ons nie omdat dit hom nie ken nie. So hierdie liefde het God gedemonstreer aan die kruis van Golgotha. En hy het dit moontlik gemaak dat ek met my veilige siggie 'n kind kan word van 'n soewereine God. Dat ek wat so sondig was, ek wat so so gebroken was, ek wat so ver van kwalifiseer af was dat ek sy kind kon word. En dis liefde. So eerstens moet ek daarby stil staan is hoekom het God ons gekies? Hoekom het hy ons geroep? Want hy het ons lief hy het ons lief. En dan het hy verder gegaan. Hy het ons ook aangestel. So hy het hy ons gekies omdat hy ons liefhet. En toe het hy ons aangestel. So wat beteken dit dat hy ons aangestel het? Ons vind dit in Romeine 5 vers 5, want God het sy liefde in ons harte uitgestort die heilige gees wat in ons gegee het. So God is liefde. En uit hierdie kosbare liefde dit wat hy is, dit waarvan hy is. Hy is liefde. Toe hy ons aangestel het, ons ons het 'n persepsie van wat aanstelling is. Jy stamp 'n badge aan 'n ou se bors of jy sit vir hom 'n hoed op. Of jy gee hom 'n geweer of jy gee vir hom wit handskoene of God se aanstelling vir my en jou is hy het, dit wie hy is het hy in ons harte uitgestort nou ek wil dit vir julle demonstreer vanoggend hy het my iets gegee wat hy self is as hy. Hy sê liefde, hy is liefde. Met ander woorde iets van homself en jy kan dit net verstaan in die konteks van 2 Petrus 1 vers 4 wat sê we are partakers of his divine nature. Sy natuur. Dit wie hy is. Ek is reeds gemaak in sy gelykenis maak ek so ver verwyder van hom omdat ek sondig is. Toe kom Jesus en hy kom wys die Vader hart vir my. Hy wys dat hy liefde is en hy maak dit moontlik dat ek gekies kan word. Hy kom wys liefde. Maar hy stel my toe aan Ek dank die Here dat hy my aangestel het. Sien iemand wat bly dat jy aangestel is. Of wag jy eers om te kyk wat dit gaan beteken. Goed. Hy gee my iets van homself. Ek het veral net iets hierso gemaak wat laat dit net vir jou visueel is. Hy het dit vir my kom gee. En ek was so opgewonde, ek is so dankbaar vir wat hy my kon gee. Die woord sê, hy het sy liefde my hart uitgestort deur sy gees wat in my woon. En hy het vir my 'n persent kom gegee, naamlik iets van homself. Hy het my kom toerus sodat ek niks kort kom nie om hom te verteenwoording in hierdie wêreld. Hy het vir my iets van homself gegee. En ek was so opgewonde en ek het gedink, "Sjoe, ek moet dit so mooi oppas." En ek het dit oral saam met my gedra en baie keer neergesit, gedink, oké, okay, ek moet elke keer kerk toe gaan, ek moet dit daar gaan kry en en dan weer opgetel en en ek het sekere persepsies gehad. Ok, jy moet nou nie uitval nie. Sekere persepsies gehad van van wat dit beteken. Totdat ek sy woord begin lees het en ek het ontdek wat dit beteken dat hy sy liefde in my hart uitgestort, dat dit nie iets is wat ek saam met my dra nie. Maar dit iets is wat ek word. Nou ek gaan dit net vir julle demonstreer. Dis toe meer as net 'n geskenk. Dis toe meer as iets wat ek kan neersit en optel. Dis toe meer as iets wat ek saam met my kan dra. dit definieer my. Dis nou wie ek is. Ek is nou nie meer eendag gesonder een en ander dag 'n kind van God nie. Ek is nou 'n kind van God. Hy het sy liefde in my hart kom instort. Hy het vir my alles kom gee. Hy het iets van homself kom gee. En dit is nou wie ek is. En dit is meer as net 'n pakkie wat ek saam met my dra. Dis iets wat Hy my kom aantrek. I'm now clothed with righteousness. Wanneer God na my kyk, sien Hy nou nie die baadjie. Hy sien nie meer die vuil gesiggie nie. Hy sien die baadjie. Hy sien ek staan voor Hom skoon, rein, onberisplik, sonder vlek. Dis nou wie ek is. Goed. Ek is nou nie meer vervloek nie. Ek is nou geseënd. Ek is nou nie meer uitgesluit nie. Ek is nou gekies. Ek is nou nie meer hopeloos nie. My hoop is nou in Christus. Ek is nou nie meer kragteloos nie. Ek is nou tot alles in staat deur hom wat my krag gee. Ek is nou nie meer liefdeloos nie. Ek is nou geliefd. Ek het nou nie meer niks om te gee nie. Ek het nou alles om te gee. Ek het nou alles om te gee. Waar ek instap, stap ek met my baadjie in. Mense dink, "Wauw, ek soek ook so 'n baadjie." En toe gebeur dit so. William wil jy my nie gou kom help nie? sê William stonedo. Toe gebeur dit so. Want ek het nou alles om te gee. Toe verstaan ek God het my ook gestuur. Toe lees ek in die woord, hy het my gekies, hy het my aangestel, maar hy het my ook gestuur om vrug te dra. Die eerste vrug van die vrug is liefde. En ek het so 'n paar sondae terug het ek 'n opleiding gemaak van van God het, wat die kerk is. Ek gaan na een persoon toe, daai persoon toe, kom tot bekeering, ek word 'n agent van verandering in my lewe. Daai persoon gaan na iemand toe. Hulle neem Jesus aan, ons word agente van verandering. En ek is ek is nou 'n agent van verandering. Ek verstaan die kerk is meer as net dit wat ek ontvang het. Is nou nie iets waarmee ek break en rond. Ek is gestuur om dit te gee want ek het nou nie meer niks om te gee ek het alles om te gee en ek kom by William en ek sê William Jesus Christus het my lewe verander ek was 'n weeskind maar nou is ek 'n kind van God ek was verlore maar nou is ek gered ek was vervloek maar nou is ek geseënd en alles is ek geseënd ek was kragteloos nou is ek tot alles in staat was liefteloos, maar nou het ek liefde. En hierdie liefde wys ek vir William. En William sê ek wil dit ook hê. Ek wil ook 'n pappa hê wat my liefhet. Ek wil ook ek wil ook hierdie liefde beleef. En ek sê William, dit vind sy uitbeelding in Jesus Christus. As jy hom aanneem as jou saligmaker, sal jy hê wat ek het. En William glo dat Jesus Sê Salachmaker as William glo dat Jesus vir hom gesterf het. En daai oomblik toe hy glo, toe kry hy ook 'n pakkie. Maar nou is William nog net in die beginstadium. Hy dink hy moet die pakkie saam met hom dra. William loop gou so entjie so en toe en terug. En hy's baie bly oor sy pakkie en sê hy voel net, "Wow, hierdie is hierdie is wonderlik," maar hy loop met sy pakkie. En elke keer wanneer William by die kerk kom, dan is hy onder die geklank van die woord en William hoor maar hy kan die pakkie oopmaak. Kan maak hom oop. En William word dat dit wat hy ontvang het is nou nie meer iets wat hy moet gaan haal soos die vrou by die put. Jesus het dit gesê: "As ek vir jou water gee, sal jy nooit weer dors kry nie." Jy hoef nie elke keer weer pad toe te gaan nie. Dis nie iets wat jy elke keer by die kerk moet gaan kry, wat jy elke keer elders moet gaan kry, by 'n kamp moet gaan kry nie. Dit sal binne in jou wees. Dit sal opborrel soos 'n fontein van lewende water. So dit sal nie meer iets daar wees nie. Dis ietsie. En William ons besef dat die pakkie wat hy gekry het is nou wie hy is. Maak die pakkie oop. Wow. Drakom Hã? Huh? Hã? Huh? Willem besef hy het alles ontvang. Waar hy instap stap hy volle heerlikheid van God saam met hom in. Loop net weer Willem. Ons sê Nou begin William sommer anders loop. Hæ? Want hy weet nou as God hom vir my as wie kan te my wees. Hy weet nou hy wil binne mense is, is groter as die duiwel wat in die wêreld is. Hy weet nou hy's geliefd. Hy weet nou hy's geliefd. Hy beleef God se liefde elke dag. En hy weet hy het nie meer niks om te gee nie. Hy het nou alles om te gee. En waar William kom word hy 'n agent van verandering. Waar William kom, begin hy mense se lewens aanraak. Hoe? Deur liefde te gee. Mense weet hulle maak nie die greit nie. Wat hulle nie weet nie is dat God 'n God van liefde is. Dat God hulle liefhet. En dis my en jou werk om daai liefde te gaan wys vir mense te wys dat God 'n God van liefde is. En hy het ons sy liefde gegee. Hy het sy liefde in ons hart uitgestort. Dis nou deel van wie ons is. Ons kan dit nou gaan wys. Dankie William. Jy koop my naartyd gehoor. Jy lyk so vetsie. Ons gee vir William 'n hande klap. Word sê iemand wat in Christus is, is 'n nuwe mens. Dis nie meer iets wat ek saam met my dra nie, dis wie ek nou is. Die ou ding het verbygegaan, alles het nut geword. Nou ek wil vir julle 'n aanhaling voorgee van voormater Martin Luther King Jr. Ehm um, hierdie selle aanhaling het Bishop Michael Kerry. Goep ek, ek spreek sy naam reg, het Kerry. Sê liewer Kerry ja. Martin Kerry by by die Royal troue van van die jongste twee ek kan ek nie onthou wies hulle nie. Uh is nie William nie. Goed. Harry, ons sê. Het het uh Bishop Kerry hierdie aanhaling aangaal. En ek wil ek wil net vanaand daarna kyk. We must discover The power of love, the redemptive power of love. And when we do that, we will make this old world a new world. For love is the only way. The redemptive power is the verlossende krach van liefde. Ons moet verstaan wat dit is wat ons ontvang het toe die woord sê dat hy uit sy liefde in ons harte uitgestort. Dis liefde wat kan vrymaak. Dis liefde wat kan verlos. Dis liefde wat mense se lewens kan verander. Dis liefde wat mense kan die ketTINGS kan breek in mense se lewens. Ons moet verstaan wat hierdie liefde is wat ons ontvang. Het. En as ons as ons dit doen, verstaan wat dit is wat ons het, sal ons hierdie ou wêreld, hierdie wêreld wat gebuk gaan, onder sonde, onder gebrokenheid. Hierdie wêreld wat gebuk gaan, onder haar verganklikheid, hierdie wêreld wat ons om ons sien, dit wat Jesus gesien het en gesê het, hulle lyk like soos skape wat verlore is, hulle lyk like alles moeg en afgemat as ons hierdie liefde sal gee sal hierdie ou wêreld niet word die wêreld die skepping wag met ryk halsene verlange na die openbarmaaking van die kinders van God die oes is ryp hulle wag dat ons die kerk sal word waarvan God gedroom het Hulle wag dat ons arbeiders sal word. Hulle wag dat die kerk sal weet ons is nie net kerk as ons hier bymekaar kom nie ons is kerk as ons in ons werksplek is. As ons in ons huise is. As ons in die stadion is, as ons in die winkelsentrum is. God het ons ingestuur om dit wat ons ontvang het, sy liefde, sy redemptive love te gee. sluit af waarmee ek begin het. Toe hy die menigte sien het, hulle innig jammer gekry. Ek wou vanmôre hê menne net dink aan die menigte om jou in jou wêreld. Hy ou wat jy dink, is hom wurg tot hy nie meer gewurg kan word nie. Hy ou wat jy dink, jy nou maar knoppie kon druk en hy word net as. Hy ou wat jy dink wat jy ook al dink, ek weet nie wat fantasiseer hulle Hoe wou jy dink as nie vir hom hoop nie? Hou wat jou lewe bitter maak. Jesus het hulle gesien en hulle innig jammer gekry. Want hy het besef hulle het nie 'n herder nie. Ek wil jy moet vandag besef hulle het nie herder nie. Die liefde wat jy beleef het, het hulle nog nooit beleef nie. Hulle weet nie dat God liefde is nie, hulle weet nie dat hy hulle gekies het nie. Paulus sê die liefde van Christus dring ons, want ons het tot die besef gekom, toe een gesterf het, het almal gesterf. Hy het vir almal gesterf. 2 Korintiërs 5 vers sê vers 14 dan vers 16 sê hy, van nou af beoordeel ons niemand meer volgens menslike maatstaf nie. Ons doen dit nie meer nie. Ons kyk nou deur die brille. Ons kyk nou deur die oë van Christus en ons sien hulle is verlore. En ons kry hulle innig jammer. En ons weet wat ons ontvang het is wat hulle nodig het. hulle was moeg en hulpelose so skape wat nie 'n wagter gehad het en toe sê hy vir sy disippels nou hier is die, nou die opdrag aan die kerk. Is die kerk hier vanmôre? Is die kerk hier vanmôre? Goed. Die oes is groot, maar die arbeiders is min. Bid dat die Here arbeiders sal stuur. Bid vir arbeiders. Ek wil vir môre vir jou vra terwyl ek hierdie boodskap gebring het en jy vir môre besef ek het alles om te gee. William het alles om te gee. Elkeen van ons, ons het alles om te gee. Ons het alles ontvang wat ons nodig het sodat 'n ou wêreld nieut kan word. Sodat dit wat stikkend is, heel kan word. Laat God jou verander deur jou denke te vernuwe dat jy vooroggend sal verstaan wat sy wil is wat vir hom goed en aanneemlik is dat jy sal verstaan wat dit is waartoe hy jou geroep het hy het jou gekies en ons loof die Here daarvan dit was uit liefde hy het ons aangestel hy het sy liefde in ons hart uitgestort maar hy het ons ook gestuur kan jy net agter my aan sê gestuur hy het jou gestuur om dit wat jy ontvang het te gaan gee Ek wou jou vra vanoggend, kan jy besluit neem? Ek sê Here, ek sal liefde gee. Ek sal liefde gee. I will give love. Ek sal liefde gee. Daar's 'n lied wat sê, Let the world see heaven in your eyes. Show them love that they can't deny. Let the world see heaven in your eyes. Here hulle sal die hemel. Hulle sal my baadjie sien in my oë. Hulle sal my baadjie hoor in my in my woorde. Hulle sal my baadjie sien en hoe ek loop en en wat ek doen en hoe ek besigheid doen en hoe ek met mense werk, hoe ek met die tiennier werk, hoe ek met die mense by die winkel werk, hoe ek met elke persoon, hulle sal dit sien. En hulle sal nie anders kan as om op daarp te reageer nie. Ek wil vir môre sê hierdie wêreld smag na liefde en 'n smag na God. En as ons dit gee, kan hulle nie anders as om daarop te reageer nie. Jy dink miskien ja, hulle gaan jou wegstamp, hulle gaan jou wegvrol en daar gaan dalk 'n paar sulkes wees, maar dan staan ons op. En dan gaan ons voort vir die honderde wat smag en sê ek ek soek dit. Ek soek dit. Van môre het jy by kruispad gekom. Hier in goeie nuuskerk. Hierdie goeie nuus gehoor. En die besluit is joune. Of jy arbeider gaan wees of nie. Maak nie saak wat jou persepsie van 'n arbeider is nie. 'n Arbeider is iemand wat liefde gee. Die arbeider is iemand wat die liefde wat God vir ons kom wys het in die gestalte van Christus dit te reflekteer na wêreld toe. En as hulle sê ons wil dit ook hê, dan deel ons die evangelie van goeie nuus aan hulle. Liefde, liefde. So ek wil jou vra vanmôre as jy in hierdie gebou sit en jy sê Here, ek wil 'n werker wees. Ek wil hulle wees waarna U verwys het dat hulle moet bid vir hulle. Here, hier's ek. Ek kom help aan. Hier's ek en ek wil vir jou sê jy hoef nie 'n kursus deur te gaan nie. Jy het dit reeds ontvang. gaan gee dit. En as jy sê dis ek staan op my voete vanoggend. Loof die Here. Kan jy dink as hierdie mense wat hier sit vanoggend of wat nou staan. As hulle gaan liefde gee, as jy intentioneel is om te sê Here, geen meer fantasize oor hoe ou wegraak nie. Nou gee ek liefde. Geen meer knoppie druk of wurg nie, nou gee ek liefde. Geen meer beklei nie, nou gee ek liefde. Hy dink wat God deur hierdie kerk kan doen. In die val 3 deneer wou hy staan kay net jou hande uitsteek na nee, hierdie asemrowende God wat jou so lief het. Here terwyl ons hier staan wil ek 'n gebed namens ons almal doen. Here, ek begin begin by my begin by jandre, Here. Eerstens sê dankie dat U my gekies het ten spyte daarvan dat U my ken. Ten spyte daarvan dat U weet hoe ver mis ek die merk Hoe ver is ek van kwalifiseer af, Here, dat U vir my liefde kom wys, iets vir my genade kom gee en net my gekies. En dankie Here dat ons wat ons hande opsteek almal dit beleef het, Here. Net ek vra vanmore my God dat U terwyl ons besef en verstaan dat U daai liefde wat U vir ons gehad het, het U ook in ons harte kom gee. U het ons die baadjie kom gee, Here. U het ons aangestel. Vra ek Here dat U ons die krag sal gee, dat U Here ons die durf sal gee, dat niemand hier sal uitstap in hierdie preek nie onthou in die Here, dat wanneer ons met mense te doen kry, dat ons eerste in, intensie sal wees let the world see heaven in my eyes show them love that they cannot deny. Ons weet, Here, hierdie wêreld smag. Hulle kan nie wag nie. Hulle groan, Here. Hulle das daagse dinge wat gebeur en al hierdie goed wat gebeur is omdat hulle verlore is en omdat hulle smag na 'n redder, Here. En terwyl ons dit ontvang het, help ons om dit te gee vir 'n wêreld daar buite. Here, daar waar elkeen geplant is, U weet, terwyl ons ons hande uitsteek, U weet waar elkeen geplant is. Bid ek dat mense sal blom in die naam van Jesus dat u sal verheerlik word deur wat ons sê, wat ons doen, hoe ons aanraak, hoe ons kyk, Here, deur elke fasette van ons lewens dat u verheerlik sal word, dat u liefde gedemonstreer sal word. Help goeie nuus kerk, Here. Terwyl ons glo dat die evangelie goeie nuus is, help ons om ook liefde te wys vir 'n stikkende wêreld. En Here, môre verstaan ek ons Ons mis baie keer die merk. Ek in myself dink, Here, hoeveel keer mis ek die merk? Hoeveel keer mis ek dit? Vra ek Here, vergewe my. En help my om beter te doen. Ek kies vandag om beter te doen. Ons kies vandag om beter te doen. Ek bid dit in Jesus naam.